So donderdag het ons die voorreg gehad om Hemelvaart te herdenk en wil ek graag vanmôre met jou praat oor die tema en hy het uit hulle gesig verdwyn. Nou, dis ons kleindogter, klein Hartley Grace, wat op hierdie stadium my soveel goed weer herleef. En my opnuut vul met verwondering. Ek kon nie nooit dink dat 'n klein kind so baie goed aan jou doen nie. Maar dis nogal crazy. So 'n paar woensdae terug was ons daar en so spontaan en ek het nou foto's geneem en ek het dit opgelaai en vir een of ander rede wou dit nou nie vanmôre saamwerk die foto gedeelte nie. So spontaan kruip sy daar en so tussen hulle sitkamer, eetkamer, TV-kamer is daar so muur en spontaan begin Breggie moet haar daai speelietjie speel. Waar sy, daar sy. Peekaboo. Peekaboo. En ek is so spyt die fotootjies, want ek spontaan neem ek toe 3 sulke fotootjies waar sy so om die hoekie kom vir haar ouma loer en dan eventually net uitkom en uitbars van die lag. En ek is so spyt daaroor vanmôre. En ek is seker van elke ouer het dit al eers met sy kind gespeel. Kan jy dit al onthou? Of is dit te lank terug? Maar het jy al ooit gewonder oor hierdie speelietjie? En die rasionaal daar agter? Miskien nie. Maar dis eintlik 'n speelietjie wat universeel reg oor die wêreld gespeel word. En die feit dat kinders daarvan hou, is dit skep eintlik die verrassing en die verwagting, die afwagting en dan daai daar sien ek jou en dan is daar 'n spontane uitbarsting van gelag. En nooit het ek eers besef en ek probeer dit nou terugdink aan toe ek ons kinders groot gemaak het. Ons het dit seker gespeel, maar ek kan nou nie eens eintlik onthou dat ek ooit daaroor gedink het nie. En nou is 'n mens mos nou ouer en nou dink jy mos oor goed, jy weet. Hoekom? En toe ek hieroor dink, toe besef ek maar, daar is iets meer aan hierdie hele speelietjie. Dis nie net sommer 'n speelietjie nie, al speel ons dit net. En dit leer blykbaar kinders iets wat genoem word object permanence. Ek het dit nou nie gaan probeer vertaal nie. Object permanence. En dit is veral by ouers, die feit dat hulle bly bestaan, alhoewel jy hulle nie kan altyd fisies sien nie. Is dit nie mooi nie? En dit vestig 'n vertroue en dit help ook kognitiewe ontwikkeling by 'n kind. Nou, dis 'n mondvol vir eintlik 'n eenvoudige speletjie. Waar sy, daar sy. Jy weet. Dis eintlik, maar dit skep iets van daai stuk sekerheid van al sien jy nie, weet jy dat hulle daar is. Sjoe. Is dit nie amazing nie? Sal jy dit net so 'n bietjie hier in jou gedagtes net hier vasmaak vanoggend? Ek wil graag vir jou vanmôre, ek het nou net besluit terwille van tyd gaan ek nou nie al daai verse lees nie, want ek dink jy ken die gedeelte daar in Lukas hoofstuk 24 oor die Emmausgangers. En as jy dit nie ken nie, gaan lees net vanaf vers 13 tot by vers 35. Kan ek sien, het almal dit al eers gelees? Ok, goed. So ek gaan tyd spaar en dit nie lees nie terwille van. En jy weet wat gebeur. Hierdie twee Kleopas en ons weet nie wie die ander een se naam is nie,
is op pad Emmaus toe na die verskriklike gebeurtenis daardie naweek in Jerusalem. Die skrif sê op daai selfde dag nog, besluit hulle om Jerusalem te verlaat en terug te stap. En jy weet, hulle is in gesprek, hulle vra mekaar uit, en dan is daar 'n vreemdeling wat opdaag, saam met hulle stap, en vir hulle vra, en dan is daar 'n groot verduideliking. Maar dis vers 31 van Lukas 24, waarby ek wil stil staan vanmôre en gebruik as die tema. Toe is hulle oë geopen, en hulle het hom herken, en hy het uit hulle gesig verdwyn. Hulle oë is geopen. Ons het vanmôre gesing. Open the eyes of my heart, Lord. En hulle het hom herken. En hy het uit hulle gesig verdwyn. En ek wil vanmôre vir jou vra om dieper te kyk as net die Emmausgangers. Om jouself vanmôre, en daar waar jy jouself vanmôre bevind, te hoor vanmôre wat die Gees van die Here vir jou wil sê. Ek het gesê, een van hulle se naam was Kleopas, ons weet nie wat die ander een se naam was nie. Maar hierdie twee mense se wêreld het in duie gestort. Ons weet wat het in Jerusalem gebeur. Jesus is gevangen geneem, hy is gekruisig, hy het gesterf, hulle het hom begrawe, en nou is hy weg. Daar's nie eens 'n plek om na heen toe terug te gaan nie. Die graf is leeg. Hulle is devastated. Hulle het groot pyn en verlies gely. Hulle toekoms was donker. Hulle hoop het aan skerwe gelê. En nou loop hulle met mekaar praat en mekaar uitvra, sê Lukas in Lukas 24. En dan stap iemand saam met hulle. Lukas 24 vers 16 sê, maar hulle oë is weerhou, sodat hulle hom nie kon herken nie. Kan jy onthou die afgelope tyd, in ons vorige reeks het ons gepraat oor die skadu van die kruis, die skaduwee van die kruis, maar onthou jy, ek het gesê, 'n skaduwee kan verskillende emosies ontlok. Die emosie van verligting, wanneer die son brand en daar's ewe skielike wolk wat voor die son in beweeg en dit vorm 'n skaduwee, of jy in die skadu van 'n koelteboom in beweeg, maar dan kan 'n skaduwee ook by jou vrees ontlok. Daai emosie van daar's dalk iemand wat in daai skaduwee, daai donkerte wegkruip. Vir hierdie Emmausgangers is die skadubeeld van die kruis iets vreesaanjaend. Dis donker. Hulle toekoms lyk somber. Maar hierdie skaduwee is eintlik nie die werklikheid nie. Die werklikheid is eintlik baie meer. Die werklikheid is eintlik saam met hulle. Is met hulle, maar hulle kan dit op daai oomblik nie sien nie, hulle kan dit nie herken nie. Lukas sê, hulle oë is weerhou. Nou, kan 'n mens maklik jouself vra, maar het die Here dan hulle oë gesluit vir daai oomblik, dat hulle hom nie herken nie? Ek dink nie so nie. Het jy al agtergekom, dat wanneer jy in 'n situasie is, 'n moeilike omstandigheid, in 'n donker plek, 'n plek van pyn en seer, en daar's probleme en uitdagings en moeilikheid en alles om jou, dan is dit asof daai situasie jou blind maak. Is dit so? Dankie vir die ja's. Dis asof dit jou blind maak. Jy kry eintlik amper 'n tunnelvisie. Jy sien niks anders raak as net daai omstandigheid, daai situasie, daai probleem, daai moeilikheid nie. Dis asof dit jou blind maak. En ek het hier in my notas geskryf, en miskien wil jy dit neerskryf. Dis asof dit jou visie word na binne gekeer. Kan jy so 'n oomblik in jou lewe onthou? So tyd. Al wat jy sien is net hierdie donker moeilikheid, hierdie omstandigheid.
Maar geliefdes, dis nie noodwendig die realiteit nie. Die Emmausgangers kon op daai oomblik niks anders raak sien nie. Hoor net bietjie hoe vertolk die message parafrase Lukas 24 vers 18. Dis vir my so mooi. They just stood there long-faced like they had lost their best friend. En dan is dit Kleopas wat vir Jesus vra. Ons weet nou dis Jesus. Maar vir hierdie man wat saam met hulle loop en vir hulle uitvra oor wat aan die gang is, watter dinge praat julle van? Dan sê hy vir hom daar in die message, hy sê, are you the only one in Jerusalem who hasn't heard what's happened? Die Afrikaanse ou vertaling sê, watter dinge? Jesus vra, dan vra, is jy dan die enigste een? Is jy die enigste een wat nie weet nie? Watter dinge? En dan as jy die gedeelte gaan lees, en miskien moet jy dit net vanmiddag gaan lees, dan begin hulle vir Jesus, wat hulle nie op daai oomblik herken nie, hulle begin hom vertel. Hulle begin hom inlig. Hulle begin ontlaai. Hulle vertel, hulle deel hulle pyn, hulle praat oor hulle verlies, oor hulle ontnigtering en oor hulle ontsteltenis. Dis amper so 'n soort van 'n terapie. Hulle begin daaroor praat. Vertel oor hulle seer, oor hulle pyn, oor hulle verlies, oor alles wat gebeur het. Oor die feit dat hierdie Messias waarin hulle hoop geplaas het, is gekruisig. Hy's dood en nou is die graf leeg, daar's niks om na toe terug te gaan nie en nou is die liggaam spoorloos, dit het verdwyn. Het iemand al vir jou hulle storie vertel? Dis goed om jou storie te vertel. Dis terapie. En dis wat hier gebeur. Hulle is so vasgevang in hulle situasie, hulle kom nie agter nie. Hulle begin net praat, hulle babbel, hulle vertel. En dan, Lukas sê in vers 15, hy sê, en Jesus het naby of nader aan hulle gekom. Nou dikwels sê ons, wanneer iemand 'n ontmoeting met God het, of ergens op een of ander wyse, dan sê ons, iemand het die Here gevind. Maar dis nie so nie. Dis nie ons wat God vind nie. Dis hy wat ons vind. Jesus kom nader, want die realiteit is, God is altyd daar. God is altyd daar. Waar is die verskil? Die verskil is dat ons bewus raak van sy nabyheid, van sy teenwoordigheid, van sy daar wees. Wil jy iets hoor vanmôre? Dis nie ons wat God ontmoet nie, dis hy wat ons ontmoet. Want hy's altyd daar. Maar ons raak bewus. Nou raak hierdie mense bewus. En dan sê Jesus vir hulle, hier in vers 25, hy sê vir hulle, o onverstandiges, met harte wat traag is om te glo. Harte wat traag is om te glo. Wie is die message parafrase vir my so mooi? You thick-headed, slow-hearted. Julle is so vasgevang. Dit maak julle kortsigtig. En dan sê hy vir hulle, don't you see that these things had to happen? Verstaan julle nie, dat al hierdie goed moet gebeur nie? Nou is dit baie interessant, dat na Jesus opgestaan het uit die dood uit, en julle weet dit, het hy vir 40 dae, het hy homself aan die disippels getoon. Hy het opgedaag, deur die mure geloop, en dan eet hy saam met hulle, soms, en dan verdwyn hy.
En dan môre daag hy weer op. En dan verdwyn hy. En dan daag hy weer op. En dan verdwyn hy. 40 dae lank gebeur dit so. Dink nou weer aan daai speletjie. Dink aan die betekenis van daai speletjie. Nou sê ek nie, Jesus het met hulle gepiekie boe nie. Maar dink vir 'n oomblik aan hierdie beginsel. Wat is Jesus besig om te doen in hierdie 40 dae? Hy's besig om iets te vestig. Al sien julle my nie, al kan julle nie aan my raak nie, al kan julle nie aan my vat nie, al kan julle my nie vashou nie, ek bly sigbaar. Al is ek onsigbaar. Ek bly 'n werklikheid, ek bly 'n realiteit, ek is steeds daar. So Jesus is besig in hierdie 40 dae om sy volgelinge, sy disippels voor te berei. Dit gaan verander. Hy het dit nooit van hulle af weggehou nie. Hy het lankal vir hulle gesê, daar in die bo vertrek, ek gaan terug. Moenie laat julle harte ontstel wees nie. Glo in God, glo ek in my. In die huis van my Vader is daar baie wonings. Ek gaan hom vir julle plek te berei as ek klaar is. En ek dink nie Jesus is nou besig met 'n bouprojek nie. Hy is nie besig om huisies te bou nie. Hy tree vir ons in. Maar die belofte is, en as ek klaar is, kom ek. En vir party mense is dit klaar. En Jesus het gekom vir hulle. Vir jou en my, ons is nog vandag hier. Ons is dalk nie môre hier nie. Party van ons gaan glad nie gaan totdat Jesus op die wolke verskyn nie. But we all going to go. Ons weet net nie wanneer nie. So Jesus het nie van hulle weghou nie, maar hy sê vir hulle, dit gaan verander. Julle gaan nie meer my fisies by julle hê nie, but I will still be around. En weet wat is vir my so mooi? Dan kom Jesus daar in vers 27 en dan begin hy, onthou, op daai oomblik het hierdie ouens was nog so vasgevang. Hulle het nou nog net vertel, Kleopas en sy pelly. En dan begin Jesus met hulle praat. En dan begin hy daar by Moses en die profete. Jesus kon net sowel vir hulle gesê het, luister man, ek het mos vir julle gesê, of kom ek sê vir julle. Maar wat doen hy? Hy vat hulle terug na die woord toe. Hy vat hulle terug na die skrif toe. Hy fundeer hulle in die skrif. Ek wil vir julle sê, van die begin af was dit so, en hy lig dit vir hulle uit. Julle was traag om te glo. Maar hier is ek kom deel dit met julle. Hy kon net sowel gesê het, luister, ek sê, maar nee, hy vat hulle terug na die skrif toe, en dis nogal belangrik dat ons net dit sal onthou. En dan skryf Lukas in vers 31. Hy sê, toe is hulle oë geopen en hulle het hom herken. Was dit nie 'n kwessie van, okay, nou sien julle nie. Wat het hulle laat sien? Die waarheid van die woord. Wat het hulle oë laat oopgaan? Die waarheid van die woord. Jesus kom deel met hulle die groter prentjie. En hierdie groter prentjie sluit God se almag, sy plan in. Geliefdes, ek en jy ken God se plan. Hallo? Partykeer is hierdie plan seer. Want daar's verlies. 'n geliefde is nie meer daar nie. Maar daar's 'n plan. En Jesus kom lig die plan uit. En weet jy wat? Hulle sien dit in. Hulle sien dit in. Hulle oë gaan oop. Jesus kom plaas alles in perspektief en skielik sien hulle die groter prentjie en hulle herken hom, hulle oë gaan oop. En hoor nou wat sê hulle vir mekaar in vers 32. Was ons harte nie brandend in ons nie?
Wat het hulle harte laat brand? Toe hy op die pad die skrifte aan hulle uitgelê het. Hoor dit vanmôre? Toe hy die woord met hulle gedeel het. Toe gebeur daar iets. Wat het gebeur? Die Gees van God het die letter lewend gemaak. Die Gees van God in Jesus Christus het dit lewend kom maak. Hoeveel keer het jy nie al 'n gedeelte in die skrif gelees, jy lees dit en dan gebeur dit niks nie, en dan lees jy dit op 'n dag en dink jy, dis die Gees. Dink jy die Gees wil die skrif aan jou weerhou? Nee. Wat gebeur? Dis vir daai dag, vir daai oomblik, vir daai geleentheid, vir daai omstandigheid, maak God deur sy Gees die woord vir jou en my oop. Kan ek jou net weer terugvat na daai eenvoudige waar sy, daar sy. En skus, verskoon my. Ek het die canvas wat ons gemaak het vir my pa se lewensviering, het ek daar in die TV-kamer gesit, as ek so afstap en sê ek, hey ou Bill. En dink ek, hy's nie meer daar nie, maar sy teenwoordigheid. Ek koester iets van hom in my binneste. Nie die foto nie. Die memories. Die memories van die Susie. Die kosbare oomblikke. Dis wat Jesus kom doen het. Hy sê, kom ek vat julle. Van Moses af, deur die profete. Wat sê die Hebreërs skrywer oor die woord? Hy sê, die woord van God is lewend en kragtiger en skerper as 'n tweesnydende swaard. Ek dink partykeer lees ons hierdie skrif net in die negatiewe sin. Jy weet, die woord is net daar om jou te kat en te kan jou die lelik uithaal. Nee, die woord is ook daar, hy's lewendig en skerper. Hy gee vir jou 'n nuwe openbaring. Is dit nie mooi nie? Partykeer moet dit 'n bietjie skeiding bring tussen hierdie geesmens en hierdie sielsmens. Jy weet, hierdie sielsmens wat so vasgevang is in al hierdie aardse goed. Maak dit makliker? Nee, ek weet nie. Ek is nog nie so ver in my proses nie. Maar ek troos my daaraan dat my sielsmens kan nog treur en hartseer wees in hierdie week. In hierdie week kry ek 'n e-pos van my pa se mediese fonds that his membership has been terminated. En daai woord terminate slaat my voor my bors en dit bring 'n klomp emosies en 'n magtige klomp trane. Terminated. Terminated klink so finaal. Maar ek weet dat ek weet. Maar dan moet ek vir my sielsmens sê, sielsmens, jy weet, laat die woord net bietjie deursny en skeiding bring, want die geesmens. Wat sê Paulus, en dis ek is nou nie eens meer by my preek nie, die geesmens word dag na dag vernuwe. Hoe vernuwe dit? Dit vernuwe deur die woord van God en die teenwoordigheid van God se gees in ons lewens. En dan sê hy, hierdie woord is kragtig en skerper. Kyk bietjie, ek het sommer 'n paar ander vertalings daar. Hy sê, die message, cutting through everything, whether doubt or defense. Ek hou daarvan. Die woord sny deur, doubt and defense, laying us open to listen and to obey. Die Amplified sê, hy sê dat it's alive and full of power, dan gee 'n paar verduidelikings, making it active, operative, energizing and effective. En die Passion sê, full of energy. Onthou julle nog daai Griekse woord, energeia? Energeia? Onthou julle, dit is deel van die Heilige Gees en ek wil graag in die volgende 2 weke net weer bietjie hier by stil staan, want volgende Sondag is Pinkstersondag, net weer bietjie oor daai krag van die Heilige Gees, daai energeia.
wat doen die Gees maak die woord lewendig. Dis wat Jesus kom doen het, en hier verander hulle harte van traag na brandend. Can you believe it? Net so, wat gebeur? Hulle harte verander van traag na brandend in 'n paar tree op hierdie pad. So, ek dink dis belangrik. Dis ook nou nie deel van my preek nie, julle kry dit sommer verniet. Ek dink 'n mens moet praat oor jou pyn. En jou journey en jou seer en daai goeie. It's good to talk about it. Maar jy moet nou nie verval daarin nie, want dat dit al is waaroor jy praat nie. Daar moet 'n plek kom wanneer jou oë oopgemaak word deur die woord van God en deur sy Gees, en dat daar 'n stuk genesing en herstel kom van traag na brandend. En dis 'n proses. En ek dink nie daar's tyd aan dit gebonde nie. Hallo? Maar dit moet net nie jou 'n leeftyd vat nie. Alright, kom ons los daai vir 'n ander dag. Wat gebeur? Wat maak jou hart brandend? Die Gees van God. Die Gees van God. En hierdie mense in 'n oomblik verander hulle van trae harte na brandende harte. Want wat vind hulle nou? Hulle vind hulle eie storie in hierdie groot storie. Hallo? Ons storie in God se groot storie. Kan jy dink dat jou lewensverhaal ook deel is van God se groot verhaal? Hallo? Het hy jou sonde op die kruis gevat? Het hy jou pyn en jou siekte en al jou goed gevat? Het hy? Dankie. Okay, dis net hierdie kant wat gesê het, ja, hierdie kant het ek nog 'n probleem mee. Het hy julle sinne ook gevat? So dan's jou storie deel van sy storie. Hy het gekom vir die sonde van die wêreld. Hy het gekom vir ons pyn en ons moeilikheid. Hallo, prys die Here. Is jy dankbaar jou storie is deel van die groot verhaal, die verhaal van God. Kan ons vir die Here daarvoor 'n lofoffer gee? En ek het hier geskryf, daar is geen beter manier om hoop te kry as om 'n groter storie te kry as wat jy jouself vertel, wys maak en hoe jy daarna kyk nie. Kan ek dit herhaal? Daar is geen beter manier om hoop te kry as om 'n groter storie te kry as wat jy jouself vertel, wys maak en hoe jy daarna kyk nie. Dink aan daai Emmausgangers. Hulle was blind gestaar teen al hierdie goed wat gebeur het. En hulle hoor die groter storie en hulle kry hoop. Hulle lewe verander. Jo, prys die Here. Prys die Here. So, geliefdes, ek wil vanmôre dit sê. Die goed van God, dit klink nou nie lekker nie. Verstaan dit in die dinge van God, die grootsheid van God, die waarhede van God. Ons kan nie dit met die kop uitwerk nie. Dis iets wat jy moet ervaar. Is dit waar? Dis iets wat hier binne in jou gebeur. Dis nie net iets in my kop, my verstand nie. Dis iets in my hart, wat my hart laat verander van traag tot brandend. Wanneer dit kom by die dinge van God, is dit beslis nie moontlik om dit met my kop rasioneel te verstaan of te begryp nie. Ek kan dit alleenlik net verstaan wanneer ek dit beleef. Hallo? Soos die Gees van God wat in my kom woon. Is julle nog hier? Dan sê vers 33 van Lukas 24. En in daai selfde uur staan hulle op en gaan hulle terug Jerusalem toe. Dis belangrik dat ons ietsie snap. Iets het verander. Al het niks op die oppervlak verander nie. As jy dit wil neerskryf, is dit belangrik. Iets het verander alhoewel daar niks op die oppervlakte verander het nie. Nothing changed.
Iets het verander, al het niks op die oppervlak, die sigbare verander nie. Onthou, Jerusalem was die plek van hulle drome. Hulle het met hulle hele hart geglo. Kan ek net gou 'n slukkie water kry? Hulle het met hulle hele hart geglo dat Jesus die Messias is, wat gaan kom, en die Romeinse ryk gaan omverwerp, hulle losmaak van hierdie juk van die Romeine. Hy gaan die troon van Dawid kom herstel. Hy gaan 'n klomp goed kom in plek sit. Hulle gaan vry wees. Hulle gaan los wees. Het gaan hemel op aarde wees. En wat gebeur in Jerusalem? Hulle drome disappear. Dit word donker. Hulle hoop is vernietig. En wat doen hulle? Hulle draai hulle rug op hierdie plek. En is dit nie wat ons ook dikwels doen nie? Wanneer ons teleurgesteld word op een of ander manier, is die eerste ding wat ons wil doen, is ons wil wegloop. Ons wil daarvan af wegloop. Ons wil wegloop van die seer, van die pyn. Maar ons loop ook weg van ons drome af. Van ons hoop. Want ons draai ons rug op dit. Dink daaraan. Ons loop weg van die plek van ons seer, maar ons loop ook weg van die plek van ons drome. Nou, dit is baie interessant. Die Griekse woord Emmaus kom van die Hebreëse woord Hamat of Hamam. Dis nie daar nie, dis ook nie op jou blaadjie nie. En Hamat of Hamam is eintlik die plek van die warm bad, hot springs, spa. Dis soos warmbad die ander kant. My ma, my sissies was hierdie week by warmbad. Amen. 'n Lekker plek daai. Nou, dis seker 'n bietjie dik vir 'n daler. Dis 'n mooi Afrikaanse idioom, nê? Stefan? Is bietjie dik vir 'n daler, maar dis nou weer my imagination. Ete, as jy nou net klomp pyn en hartseer beleef het, wil jy bietjie wegbreek Spa toe. Hot Springs, warmbad. Ek was sommer hierdie week bietjie in die Wildtuin. Plek van ontvlugting. Nou voel dit vir my hierdie Emmausgangers besluit, weet jy wat, we've had enough, let's just go to the spa. Dan voel ons bietjie beter. Dis die dik vir 'n daler. Ek kan nou nie sê, dit was die oortuiging nie, maar is dit nie so, geliefdes, dat ons baie keer wil ontvlug? En mense het verskillende maniere van ontvlug. Party gaan spa toe, ander vat iets anderste en doen iets anderste en gebruik iets anderste. Ek wil nou nie uitbrei op dit nie, maar dink vir 'n oomblik daaroor. Ek wil net nie hier wees nie, ek wil eerder daar wees, want daar is dit lekker. Daar kan ek vergeet. Iemand vra my in die week oor die Wildtuin. Nou, as jy diere soek, dan vergeet jy om ander goeders te dink, want jy's net ingefokus. Alright, kom ek los dit, dis nou genoeg daarvan. Maar wat gebeur? Jesus ontmoet hierdie twee mense in die middel van hulle verlies. Hulle is op pad Spa toe, maar Jesus ontmoet hulle op pad. En op hierdie selfde plek, op hierdie pad, kom daar herstel en genesing. Luister wat sê Lukas 24 vers 31. Hy sê, toe is hulle oë geopen en hulle het hom herken. En wat gebeur? Hy verdwyn uit hulle gesig uit. En nou pla dit hulle nie dat hy weg is nie.
want daar het iets anders gebeur. En in daai oomblik draai hulle om. Want daar's iets wat nou in hulle harte brand. En ek wil dit weer sê, niks het in die sigbare verander nie, of in hulle huidige onmiddellike omstandighede verander nie. Selfs Jesus het uit hulle gesig verdwyn, daar het iets in hulle binneste verander. Wat het verander? Hulle manier van kyk na die situasie en die omstandighede het verander. Ons het dit gesing vanmôre. Open the eyes of my heart, Lord. Ons het dit nie gesing net om tyd op te maak sodat ons by die preek kan kom nie. Ons het dit herhaaldelik gesing. Open the eyes of my heart. Open the eyes. I want to see you. Geliefdes, ons visie moet verander. Ons moet insig kry deur die Gees, deur die skrif, deur die woord. Want dit is blywend. Dit is ewig, ek het vanmôre weer dit gesê, selfs Jesus aan die kruis toe hy uitroep, my God, waarom het hy dit nie net sommer uit die lug uit gegryp nie, hy het daai Psalm 22 uit die woord uitgepraat. Ons het nodig om ons te fundeer in God se woord. Ons moet bewus word van die groter storie. En hier op hierdie pad kom hierdie skuif in hulle binneste. Groot verandering. Ten spyte van die feit dat Jesus uit hulle gesig verdwyn het. Hy het hulle begryp, al is hy nie fisies meer met hulle nie. Al is hy uit hulle gesigsveld. Hy is steeds daar. Steeds met hulle. Steeds in hulle. Hallo? Geliefdes, baie keer sê ons, as Jesus tog net hier by my wil wees. Hy is by jou, hy is met jou, hy is in jou, deur sy Gees leef hy in jou. Hulle draai om, hulle gaan terug, en hulle pyn word hulle grootste geskenk. Hulle pyn word hulle grootste geskenk. En hulle deel dit met ander. Hulle deel dit met ander. Selfs dat al het alles wat hulle gedink het sou wees as Jesus fisies by hulle sou bly, al het al daai goed verander. Was die grootste verandering in hulle binneste. En wat gebeur nou? Hulle begin leef in die koninkryk van God. Hulle begin leef in die koninkryk van God. Hulle gaan terug, hulle vertel wat gebeur het. Hulle begin in hierdie koninkryk leef. Hy is nie meer fisies by ons nie, maar iets het in ons geskuif. Dink bietjie aan wat Paulus skryf aan die Efesiërs, daar in Efesiërs 2. Hy sê, ons sit saam met Jesus in hemelse plekke. Dink Efesiërs 2 vers 6. Ons sit nou al. Sit jy nou al daar? Nee, nie fisies nie. Maar my gees. Hallo. Ek sit nie al fisies daar nie, maar my gees, is dit my plek? Is dit my posisie? Is dit waarvan uit ek operate? Die penny drop nie. Hoor vanmôre. Niks het verander nie. Ons ervaar nog steeds verlies, pyn, seer, ongemak, moeilikheid. Maar weet jy wat? Ek leef nou al in die koninkryk. Want dis my posisie. Waar die skuif gekom? In my binneste. In my gees. In my gees. Geliefdes, dalk is jy vandag op 'n Emmauspad. Miskien moet jy net vir 'n oomblik jou oë sluit daar waar jy sit.
Dalk is jy vandag op 'n Emmauspad. 'n Pad van ontvlugting. Dalk het jy in hierdie week gehoop, as ek net kan wegkom. As ek net kan rus vind. Rus vir my pyn en rus vir my verlies en rus vir my teleurstelling. Noem dit maar op, dit kan baie dinge wees. Dalk het jy in hierdie week gewens, as die Here net by my wil wees. Saam met my kan wees. Miskien is jy vandag op 'n Emmauspad. Hoor vanmôre die woord van God. Hy is met jou. Hy is in jou. Sy woord is by jou. Sy woord is in jou. Sy woorde is energia. Jy is nie alleen nie. Wil jy met dit vanmôre laat insink in jou hart? Hy is met jou. Hy is by jou. Never once did I ever walk alone. Ervaar net in hierdie oomblik sy teenwoordigheid. Hou jou oë gesluit en vra ons aanbiddingsspan om vorentoe te kom. Kan ek dit weer sê, hy is met jou. Hy is in jou. Sy woord is by jou. Sy woord is in jou. Jy is nie alleen nie. En Jesus se uitnodiging bly dieselfde. Daar in Matteus 11 vers 28. Kom na my toe. Kom na my toe. En in die message, en jy kan op die bord kyk, is daai uitnodiging vir my so mooi. Hy sê, en ons het dit vanmôre gesing, come to me. Bernadette het dit vir ons gesing. Get away with me and you will recover your life. I will show you how to take a real rest. Hier's dit, in blou. Walk with me. Ek weet nie hoe lyk jou Emmauspad vandag nie, maar hier is die uitnodiging. Walk with me. Work with me. Watch how I do it. Learn the unforced rhythm of grace. Walk with me, sê die Here. Work with me. Jy kan hom maar vertel. Dit is miskien goed jy vertel hom, sodat jy self kan hoor. Maar laat toe dat hy jou ook vertel. Learn the unforced rhythms of grace. Ons gaan nou aan hierdie tafel sit en hierdie tafel is 'n bewys van sy wonderlike liefde vir ons. Na 'n nag waarin Jesus verraai is, het hy die brood geneem en dit gebreek. Gesê, dis my liggaam wat vir julle gebreek word. So na die ete het hy die beker geneem en gesê, dis my bloed. Die disippels het nie daai aand verstaan nie. Hulle het nog lank daarna nie verstaan nie. Hulle het eintlik eers verstaan toe die Gees van God op Pinksterdag op hulle neerreën.
En dan kom Paulus, dan sê hy, en wanneer julle dit doen, wanneer julle aan hierdie tafel sit, doen dit tot my gedagtenis. Elke keer. Vanmôre wil ek jou vra, en ons glo nie dat hierdie broodjie en hierdie glasie die liggaam en die bloed van Jesus fisies word nie, nee, dis 'n simbool. Maar vanmôre as jy dit in jou hand tasbaar vashou, raak net bewus van sy nabyheid, sy teenwoordigheid. Vader, dankie vanmôre dat u Gees getrou is. U is Immanuel, God met ons, God by ons, God in ons, deur sy Gees, deur sy woord. En vanmôre is ons harte brandend oor hierdie waarheid. Maar Here, dis môre en oormôre, wanneer ons die pad moet stap, dat ons harte ook brandend moet wees. Dankie vir u Heilige Gees wat saam met ons is. Om ons te lei en te leer, te vertroos, te versterk en met ons te wees. En in elke situasie is u met ons en is ons nooit alleen nie. Dankie dat hierdie tafel nie die instelling is van 'n mens of van 'n kerk nie. Ons het reëls gemaak, maar u het 'n uitnodiging gemaak. Kom, almal wat vermoeid en belas is, kom vind rus. Come learn the unforced rhythms of grace. Dankie dat hierdie tafel ons vanmôre uitnooi. En ek wil jou uitnooi vanmôre om met vrymoedigheid na hierdie tafel te kom en toe te laat dat hierdie simbool vanmôre jou gees voed. Terwyl ons aanbiddingsspan vir ons gaan sing en jy kan dit saam sing. Never once did I ever walk alone. Selfs in die moeilikste tye van ons lewens is God daar. Ons het hom nie gevind nie. Hy het ons gevind. Is jy dankbaar? So kom ons neem vrymoedigheid, jy is so welkom. Standing on this mountain top, looking just how far we've come, knowing that for every step you were with us, kneeling on this battleground, seeing just how much you've done, knowing every victory was your power in us. Scars and struggles on the way, but with joy our hearts can sing. Yes, our hearts can sing. Never once did we ever walk alone. Never once did you leave us on our own. You are faithful, God, you are faithful. Kneeling on this battleground, seeing just how much you've done, knowing every victory was your power in us. Scars and struggles on the way,